Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Noord-Kaap. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 494 mm reën gehad, 80% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 69% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 1 grade. Die hoogste is 20,1 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 19 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. Met die laag onder 3 grade is daar 'n ryprisiko op sensitiewe blokke en jong aanplantings. Sowat 3,8 mm reën word die week verwag. Dit vul besproeiing aan eerder as om dit te vervang. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 20 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag die week raak ook 15 km/h of meer. Kontroleer windsnelheid op die dag self voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Vir dampen is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.